Goeiedag, liewe vriende in die bosse wat die groet uit Pretoria uit. Ons is besig om te kyk na die onderwerp die enigste weg tot verlossing uit die woord. Ons het verlede keer gepraat die eerste plek oor sekerheid van verlossing. Vandag ons tweede onderwerp is verlossing God se gratis genade geskenk. In eerste plek daaronder, een geskenk vanaf die Vader, een verlossingsgeskenk. Ware verlossing in Christus Jezus is die grootste, kostbaarste, gratis geskenk aan mij uit genade. Door die Vader. Ja, gratis geskenk. Dit klinkt dubbelzinnig, herhalend. Maar het is nodig om dit so duidelijk te hoor en duidelijk te verstaan. Een geskenk is altijd gratis, bijndien. Maar in Johannes 3, vers 3, 5 en 11, drie maal, sê die Heere Jesus self wanneer hy praat oor verlossing. En wedergeboorte in vers 3 herhalend, voorwaar, ek sê vir jou, verseker, beslis, voorwaar, ek sê vir jou, Nicodemus, jy is een leraar van Israël. As iemand nie weer gebore word nie, born again, born from above, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. En weer in vers 5 herhaal die Heere Jesus. Jesus antwoord, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees, die Heilige Gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. En weer in vers 11, voorwaar, ek sê vir jou, ons spreek wat ons weet en ons getuig van wat ons gesien het, en julle neem ons getuienis nie aan nie. Drie maal in een hoofstuk bevestig die Heere Jesus self die waarheid, die echtheid, die werkelijkheid, die realiteit, van verlossing en wedergeboorte, en beklemtoon hy dit te midde van die duidelijke herhaling en bevestiging daarvan, die mensse traagheid en ongeloof en ongehoorzaamheid staan steeds in die pad, dat het nie aangeneem word nie. Het ek dit al persoonlijk aangeneem? In die tweede plek, verlossing is een gratis geskenk. Dis verniet. Dis heeltemal verniet. Openbaring 22 vers 17, laaste hoofstuk in die Bybel sê, en die Gees, die Heilige Gees en die bruid sê, kom. En laat hom wat hoor sê, kom. En laat hom wat dors het, kom. En laat hom wat wil, sy open, vrywillige, onbeperkte uitnodiging. Laat hom wat wil die water van die lewe neem, verniet. Freely, for free, gratis, verniet. Ja, ek en jy hoef glad nie te werk, of te zweet, of enig iets te doen, om dit te ontvang nie. Ek kan het nie koop nie, ek kan het nie verdien nie, selfs met die mooiste, voorbeeldigste, innemendste, godsdienstige, godvreesende lewe, kan ek dit nooit verdien nie. Die prijs, die grootste prijs is reeds betaal op Golgotha, ook vir my. Ek moet net kom, net luister, net gehoorsaam, en dit neem, dit aanneem, dit ontvang as my eie. In die derde plek, wat is die wese, die inhoud van hierdie geskenk? Een derde waarheid rakende hierdie kostbare geskenk is dat het vergelijkbaar is met een suiwer diamant met veelvuldige facette. En hoe nader ek en jy daarin kom, hoe dieper ek en jy daarin kyk, hoe meer ongelooflike facette sien en ervaar ons. Daar is soveel skrifverwysings in hierdie verband, maar kom ons kyk
kortliks na enkele gedeeltes uit Efesiërs 2 vers 1 tot 10. Praat van hierdie veelvuldige facetten van hierdie kostbare diamant. Eerstens, die opskrif is uit verlossing uit genade, is die opskrif, uit genade verlos. Tweedens, verlossing vanuit sonde en misdade, vers 1 en vers 2 van Efesiërs 2. Derde facet, verlossing vanuit die dood tot die lewe. Vierdens, verlossing van die vleeslikheid, die begeerlikheid en die wil van die vlees in vers 3. Vijfde facet, verlossing deur liefde, Godse liefde in vers 4. Sesdens, verlossing uit genade, weer herhaal in vers 5. Sewende facet, verlossing tot opstanding en verheerliking en ewige gemeenskap in die hemele in Christus, vers 6. Achtste plek, verlossing ook tot ewige verheerliking van sy naam en sy rijke genade, vers 7. Negende facet, verlossing deur die geloof, die gawe van God, niks uit die mens nie, vers 8 en vers 9. In die tiende plek, verlossing tot goeie werke, zodat ons daarin kan wandel en daarin kan leven, sê vers 10. Wat een allesomvattende, kostbare diamantgeskenk van verlossing, volkome verlossing, ook voor mij. Vierde gedachte, wat is die aard van die geskenk? Godse verlossingsgeskenk is ewig, is volkome, is algenoegzaam, is volledig en totaal alles insluitend volmaak. Feitelijk onbegrijpelijk voor mijn menselijke verstand. Hebreërs 7 vers 25 sê, daarom kan hij, Jezus Christus, ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hij altijd leef om vir hulle in te tree. Ook 2 Timotheus 3 vers 17 sê, zodat die mens van God volkome kan wees, vir elke werk volkome toegerus. Het jy gehoor? Kolossense 4 vers 12, Epafras, het een van hulle is een dienstknecht van Christus, groet julle en strij altijd vir julle in die gebede. Luister hoe prachtig, dat julle volmaak en volkome mag staan in die ganse wil van God. Wat een genade, wat een verlossingsgeskenk, dat ek en jy volkome en volmaak in die ganse wil van God kan staan en kan lewe. Volkome oorwinning, volkome vrede, volkome rus, volkome blydskap. Liewe vriend, liewe vriendin, ervaar jy dit volkome in praktijk? In die vijfde plek, waarom? Wat is die rede? Wat is die Here se motief vir hierdie groot geskenk? Godse geskenk vir my is uit suiwer, volmaakte, agapei liefde. Verlossing deur liefde. Baie bekende Johannes 3, 17, 16 sê, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun, Jesus Christus, gegee het, 'n ewige geskenk, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ja, God is liefde, sy ganse wese, sy ganse motief en aksie is volmaakte liefde.
1 Johannes 4 vers 9 en 10 bevestigt dit duidelijk. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, openlijk, duidelijk, verklaar en bewijs dat God sy enige gebore seun in die wereld gestuur het, zodat ons deur hom kan leven. Vers 10, hierin is die liefde, niet dat ons God lief gehad het nie, maar dat hij ons lief gehad en sy seun gestuur het as een versoening vir ons sonde, volkomme vergifnis, volkomme verlossing. Die prijs is volkomme betaal. Die zesde plek, laatste gedachte, die ontvangst, die aanvaarding van die geskenk. Om mee af te sluiten, enige geskenk en nog meer Godse geskenk aan mij. Sy doel is eerst verwezenlijk wanneer dit ontvang is, wanneer dit aangeneem is en wanneer dit aanvaar wordt. Wanneer ik dit my eie maak, dit oopmaak en voor mijzelf toe-eien. Johannes 1 vers 11 tot 13 lees, en hij het na sy eiendom gekom, die Joodse nasie, plus die hele ganse wereld, en sy eie mense het hom nie aangeneem nie, die geskenk verwerp. Vers 12, maar almal, ook ek en jy, lieve vriend, wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, nie genoemd te word nie, maar te word, te wees, aan hulle wat in sy naam glo. Vers 13, want nie uit die bloed, uit die wil van die vlees, of uit die wil van een man nie, maar uit God gebore is, weer gebore is. Ons sluit Johannes 5 vers 39, 40 en 43. Luister nou keurig. Jesus sê, julle ondersoek die skrifte, omdat julle meen dat julle daar in die ewige lewe het, en dit is die wat van my getuig. En julle wil nie na my toe kom om die lewe te hê nie. Vers 40. Vers 43. Ek het gekom in die naam van my Vader, en julle neem my nie aan nie. Luister mooi, is jy hier onskuldig? Het jy al persoonlik jou hart onvoorwaardelik oopgemaak en Jesus aangeneem as jou eie persoonlijke verlosser? Hy staan steeds en wag met uitgestrekte open arms. Sal jy God sy grootste genade geskenk vir jou nou en vandag aanneem en aangryp om verlos te word, sy kind te word, vir ewig. Mag die Heere jou genade op genade gee, sterkte, seën en groete.